Hi daar, Slaaiblaar. Het jy al beter keuses gemaak na verlede week se les oor goeie gewoontes? Ja, ek ook, soos jy kan sien. Maar in hierdie week se les gesels ons oor die storms in ons lewens. Kan jy soos 'n storm maak? Kom ons kyk. 1 2 3 Sjoe. Is jy bang vir 'n storm? Ja, storms kan skrikwekkend wees, maar moenie komkommer nie, want in vandag se les kry ons die troos wat ons nodig het vir die tye wat ons bang is in die storms. Het jy geweet dat juis in die tye waar jy bang is of waar dit swaar gaan, waar jy in 'n storm is, juis in daai tye kan ons die Here prys en loof. So kom ons doen dit. Staan lekker op. En kom ons loof en prys die Here. What's next?
Hallo maats, en van my kant af baie welkom by ons lesse vandag. Vandag gaan ons gesels oor storms in ons lewens en hoe bly ons positief en gelukkig wanneer slegte dinge met ons gebeur. Nou wanneer ons van storms praat, dan dink julle allemaal dadelijk aan groot golwe in die see, wind wat woes waai, baie reën wat die hele tyd val en 'n boot wat rondgeskommel word in die see. En dan kry jy sommer so bang gevoel, 'n onsekere gevoel dat jy nie weet wat om volgende te doen nie. Maar wat maak dat 'n storm stop? Ja, die son natuurlik. Wanneer die son uitkom deur die donker wolke, dan word die storm kalm, die golwe word rustig, dit hou op reën, die wind waai nie meer nie en alles om jou word rustig. Dadelik dink ek aan die storie van 3 weke terug van Jesus en sy disippels wat op die boot was in die storm en Jesus wat die storm rustig gemaak het. Onthou julle nog wat het Jesus vir sy disippels gesê toe hulle so bang was vir die storm? Hy het vir hulle gevra, hoekom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Maats, julle sien, dat wanneer het goed gaan met ons, en ons het geen storms of moeilike dinge in ons levens nie, dan is het makkelijk om te glo in Jesus. Maar, dis wanneer dinge moeilik gaan met ons, en slegte dinge in ons levens ons tref, dat ons begin twyfel en wonder of Jesus nog met ons is. Dan is het moeilik om te bly glo, en om te glo dat Jesus saam met jou in die storm is, en dat hy jou sal help om deur die moeilike tyd te kom. Jy moet het net glo en getrou bly aan hom. Dit bring my by vandagse Bybelstorie wat oor 'n man gaan wat in spite van al sy swaarkry en moeilike tye waardeur hy gegaan het, nog steeds geglo het en geloof gehad het in God. Vandag gaan ons storie oor Job. Job was 'n getroue man wat gehoorsaam was en baie lief was vir God. Hy het in die land Is gewoon, nie baie ver van Kanaan af nie. God was baie lief vir Job gewees, maar daar was iemand wat niks van Job gehou het nie. Kan julle raai wie dit was? Natuurlik, dit was die duiwel. Onthou, die duiwel wil nie hê dat ons gehoorsaam aan God moet wees nie. Hy wil hê dat ons moet twyfel in God. Die duiwel probeer elke dag om ons wat kinders van Jesus is te kry om slegte dinge te doen en om nie vir Jesus te luister nie. Net so het die duiwel gedink dat hy Job sal kry om nie meer getrou aan God te wees nie. Maar God het geweet dat Job getrou sal bly aan hom. Kom ons kyk bietjie wat het met Job gebeur. God se plan vir Job. Here, U sien dwars deur my. U ken my. Psalm 139 vers 1. Job 1, 2, 13, 40 en 42. In die land Is was daar 'n man met die naam Job. Hy was eerlik en opreg. Hy het God gedien en sonde vermy. Job het 7 seuns en 3 dogters gehad. Hy het 7000 skape, 3000 kamele, 500 trekosse en 500 donkies gehad. Job het ook baie slawe gehad wat vir hom gewerk het. Onder die mense in die ooste was daar nie nog iemand so ryk en so belangrik soos Job nie. Eendag sê Satan vir die Here: Ek het oor die hele aarde beweeg en ek het gesien hoeveel beskerming U vir U dienaar Job gee. Satan beteken die een wat beskuldig. As Job nie so ryk was nie en as hy hom nie beskerm het nie, sou hy U sekerlik vervloek het. Die Here het Satan geantwoord: Goed, dan, jy kan al Job se aardse besittings wegvat, maar aan Job self mag jy niks doen nie. Toe gaan Satan van die Here af weg om sy verwoesting te laat gebeur. Eendag kom 'n boodskapper na Job toe. Die osse het in die veld geploeg en die donkies was daar naby. Ewe skielik rowers aangeval en alles gesteel. Die rowers het almal doodgemaak. Net ek het weggekom om die boodskap te kom vertel. Terwyl hy nog praat, kom 'n tweede boodskapper daaraan. Vuur het uit die hemel geval en al die skape en die slawe doodgebrand. Ek is die enigste een wat weggekom het om die boodskap te bring. Terwyl hy nog praat, daag 'n derde boodskapper op en sê: Al die kamele is gesteel en die slawe wat hulle opgepas het, is doodgemaak. Net ek het weggekom. En terwyl hy nog praat, kom daar nog 'n boodskapper aan. Job, jou seuns en dogters was by mekaar in een huis toe daar 'n magtige wind uit die woestyn kom en die hele huis op hulle neergeval het. Hulle is almal dood. Ek is die enigste een wat weggekom het om die nuus te kom vertel. Nadat Job al hierdie slegte nuus gehoor het, het hy sy klere geskeur en sy hare afgeskeur om te wys hoe hartseer hy was. Job het op sy knieën neergeval
en God geprys. Sonder iets het ek in die wêreld ingekom en sonder iets gaan ek daar uit. Die Here het gegee en die Here het geneem. Prys die naam van die Here. Ten spyte van al die rampe wat hom getref het, het Job nie teenoor God gesondig nie. 'N tweede keer het Satan na die Here toe gekom en gesê: Man sal moes alles wat hy het gee, solank hy kan bly lewe. Maar as Job self getref word, sal hy sekerlik vervloek. Die Here antwoord Satan: Goed dan, Job is in jou hande, maar jy mag hom nie doodmaak nie. Satan het van God af weggegaan en het Job in pynvolle sere laat uitslaan, van sy kop tot by sy tone. Job se vrou het vir hom gesê: Hou jy nog steeds vas aan God? Selfs nadat jy alles verloor het, vervloek God sodat jy kan doodgaan, dan sal jou pyn en lyding tot 'n einde kom. Maar Job het haar geantwoord: Kyk, ons net na God wanneer dit goed gaan. Vergeet ons van hom wanneer moeilike tye aanbreek. Job was steeds getrou en het nie teenoor God gesondig nie. Maar hoe meer Job daaroor gedink het, hoe meer het hy kwaad geword vir God. Hy het nie gesondig nie. Hoekom het God hom dan gestraf? Toe sê die Here vir Job: Wie is jy, Job, om die almagtige God te ondervra? Dink jy al hierdie eer is as gevolg van jou eie werke? Job antwoord God en sê: Here, ek weet dat U almagtig is en dat niks U planne van koers af kan gooi nie. Tot nou toe het ek net gehoor wat mense van U sê. Maar nou het ek Uself gesien, Here. Vergewe my, want ek was verkeerd. Mag U naam geprys word. Nadat Job gebid het, het die Here hom selfs meer geseën. Die Here het alles wat die vyand gesteel en verwoes het, aan hom teruggegee. Ons ontdek, God hou oor ons wag. Hy beskerm ons en hy seën ons. Hy weet wat ons nodig het, selfs wanneer dit moeilik gaan. God is getrou om die goeie werk te voltooi wat hy in ons begin het. Memoriseer. Tot nou toe het ek net gehoor wat mense van u sê, maar nou het ek u self gesien. Job 42 vers 5. Sjoe maats, wat met Job gebeur het, was vreeslik. Dink net as dit met jou moes gebeur het. Sou jy nog geglo het dat Jesus by jou is? Of sou jy alleen gevoel het en dat Jesus jou alleen gelos het? Partykeer gebeur daar slegte dinge in jou lewe ook. Onthou, ons noem dit vandag sommer storms in ons lewens. Dit kan dinge wees soos siekte. Jy kan siek wees of iemand vir wie jy baie lief is kan baie siek word. Dit kan dalk wees dat jou ouers besig is om te skei of dalk klaar geskei het. 'N Vriend wat dalk nie meer jou vriend wil wees nie. Wanneer slegte dinge gebeur met ons, voel ons alleen en partykeer voel ons dat dit ons skuld is dat slegte dinge gebeur. Maar dit is nie waar nie. Onthou maats, slegte dinge gebeur met goeie mense ook. Job was 'n goeie mens gewees en tog het daar slegte dinge met hom gebeur. Ons moet altyd net onthou dat God is met ons. Hy is daar om ons hand vas te hou en ons te help. Ons moet hom net vra en vertrou dat hy ons deur die storm sal bring. God ken elkeen van ons. Hy weet wat in ons gedagtes en ons harte aangaan. So hy weet beter as enige iemand anders hoe jy voel en wat jy nodig het. Luister gou na die vers in Psalm 139 vers 1. Here, U sien dwars deur my. U ken my. Wow, is dit nie fantasties om te weet dat die Here elkeen van ons ken nie? Maats, kom ons bid saam. Baie dankie Here dat ons altyd geloof in U kan hê, al gaan ons deur storms in ons lewens. Help ons asseblief dat ons nooit moedeloos sal wees nie, maar dat ons altyd U sal vra om ons te help deur moeilike tye. Dankie dat U altyd in ons glo om die regte dinge te doen. Amen. Sjoe, is dit nie wonderlike nuus om te weet dat God by ons is nie? Gaan deel hierdie nuus met die res van jou gesin hierdie week, sodat hulle weet dat hulle nie alleen hoef te wees nie. En dat as hulle bang is, dat God by hulle wil wees.
God gee nie net vir ons sy woord en sy gees nie, maar hy gee ook vir ons mense, ons familie, ons maats en kerk. Daarom nooi ek jou uit om hierdie Sondag saam met ons op Zoom te kom kuier, waar ons lekker deur God se woord werk, saam loof en prys en lekker kuier. Moenie dit misloop nie, dit sal lekker wees om jou daar te sien. Onthou ook om die res van hierdie les se inligting onder aan die video te kry. Gaan sit rustig saam met jou gesin en gesels oor al die vragies. Werk lekker deur die les. En dan sien ons jou weer volgende week. Onthou, God is lief vir jou.